Kinderpartytjies gaan nie meer net oor 'n lekkernye en 'n ballon of twee nie. Partytjies is Pret 5 is propvol idees om jou kind se partytjies ekstra spesiaal te maak. Partytjies is Pret 5 maak kinderpartytjies 'n absolute fees. Dis gevul met 20 kookresepte, elk met sy eie tema, 12 verskillende maniere om kolwyntjies te versier, stap vir stap instruksies en kreatiewe idees vir uitnodigings, versierings, geskenkpakkies en vele meer. Daar's iets vir elke smaak, ouderdom en prysklas in hierdie opwindende partytjie-gids. Die topverkoper is perfek vir seuns en meisies en sal verseker dat die hele spannetjie 'n onvergeetlike dag sal hê. Partytjies is Pret 5 is nou beskikbaar.